Broeders en susters, hartlik goeiemôre. Broeder Johannes het laat weet, dit gaan beter met sy vriendinnetjie. Sy is by, nadat sy onder sedasie was vir 'n geruime tyd. En dan het ons ou mense by mekaar gekom, en ek wil dankie sê vir ons susters, dat sy ons ou mense bederf het. Ons het lekker geëet, en lekker saam gekuier, en lekker taaldag gevier. En ons het so 'n bietjie in die skat van ons digkuns van ons volkie het ons geskep, en dit was 'n vreugde om saam te wees en saam te kuier. Baie dankie vir die moeite, dit was voortreffelik. Kom ons word stil voor die Here. Laat die woorde van ons mond en die oordeenkinge van ons hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, ons rots en ons verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, en Jesus Christus ons Here, deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Here, ons sing Psalm 18, ons ken die melodie, daar is 2 verse, vers 1 en vers 15 wat ons saam sing. Hoor hoe begin dit? Dis aangrypend mooi. Hierdie psalmdigter sê, en ek sê in die hart saam, ek het U hartlik lief, o Heer, U is my sterkte en verweer. Die Heer is my rots, my vesting sterk, my redder wat my heil bewerk, my rots, wanneer die stormwind huil. Vandag hoor ons van 'n stormwind. My skild, die weerkrag van my heil, my vesting op die bergkraan styl, by wie ek vas en veilig skuil. En dan blaai ons 2 bladsye aan, of 3 bladsye aan, na vers 15. God het my met krag omgord, deur hom het my weg gelyk geword. Hy laat my voete op die baan so maklik soos die herte gaan. Nou, herte is bokke, en wat hierdie psalmdigter sê, God gee vir hom die krag, en hy gaan vorentoe. Kom ons loof die Here met wat op hierdie vers ook volg, vers 1 en vers 15, Psalm 18. Ek het U hartlik lief, o Heer, U is my sterkte en verweer. U is my rots, my vesting sterk, my redder wat my heil bewerk. My rots wanneer die stormwind huil, my skild die veerkrag van my heil, my vesting op die bergkraan styl, by wie ek vas en veilig skuil. In my krag my hand geword, deur hom my weg gelyk geword. Hy laat my voete op die baan, so maklik soos die herte gaan. Hy lei my na die hoogte staan, van seënbraal en heerskappy, my hande leer hy om te stry, dat ek 'n goeie boog kan span. Jy kan blaai na Gesang 69,
Ons sing vers 1 en vers 3 na die wet, en dan die laaste versie, vers 4 na die geloofsbelijdenis. Die Here Jesus vat die wet saam, Matteus 22 vers 35, en een van hulle wetgeleerde het 'n vraag gestel om te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Jesus, rots vir my geslaan, laat my nie verlore gaan. U was self aan God verlaat, laat die lyding sonder maak, my tot heil weersend tot krag, teen die sonde skuld en maak. Leeg net met my sonde las, hou ek die verdienste vas. Ek kom om vergewing vra, U het ook my skuld gedra. U gestaan tot Heilsfontein, was my heiland, maak my rein. Geliefdes, aan elkeen wat met 'n ware berou en opregte geloof sy en haar toevlug neem tot ons enigste verlosser Jesus Christus, verkondig die woord van die Here dat jou sonde vergewe is. Ons ken die woorde van 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Die vraag is dit, ons sou verwag, hier moet staan, hy is getrou en genadig om ons van alle sondes te vergewe. Maar nou staan hier, hy is getrou en regverdig, en die vraag is, hoe kan God regverdig wees, dat hy wat 'n regverdige regter is, my sondaar mens vergewe? Dis ek wat teen hom oortree het en gesondig het. Hoe is dit regverdig dat hy my vergewe? Die enigste antwoord daarop is dat Jesus Christus het die volle rekening vereffen. Daar hoef nie 2 keer betaal te word vir dieselfde sonde nie. As ek sê, en die Here vra, vergewe my sonde, en ek glo in Jesus Christus, dan kom die Here Jesus en hy vat daardie rekening, en hy sê, ek betaal. En hy skryf met sy bloed, vereffen, hierdie rekening is klaar betaal. So wanneer God aan na my kyk, is hy regverdig, wanneer hy my onskuldig verklaar om te sê, jy is vergewe. Jy kan jou kop optel en hierdie week ingaan as 'n begenadigde van die Here, iemand wie se verhouding met die lewende God reg is. Wat 'n genade. Mag ons in hierdie week wat voor ons lê, ons liefde vir die Here uitleef. Geliefdes, kom ons bely ons geloof in God die enig, en elkeen spreek in sy en haar hart, soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode,
opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Heer my rotspoort, almal vroeg, staan U vas in elke nood. Trou van mense kom en gaan, maar U bly onwrikbaar staan. Ewige rots, U laat tot my veilig ewig in U bly. Geliefdes, die Here praat vandag met ons uit sy woord, uit 2 Konings 2. Ons gaan, soos die Here wil, in die paar sonde wat voorlê, bestudeer wat die Here gedoen het deur die lewe van sy profeet Elisa. En dis iets besonders. Vandag in hierdie gedeelte in 2 Konings 2 sien ons hoe die Here sy voorganger Elia kom haal en sien ons hoe die volle gewig van die verantwoordelikheid van profeet wees op Elisa se skouers te lande kom. Voor ons daar begin, kom ons gaan so 'n bietjie terug na 1 Konings 19 en ek gaan so 3 verse daar vir u lees. Wat vir my aangrypend is, as ons kyk na Elia, en Elia was so belangrik, net soos Moses, toe die Here Jesus op die berg van verheerliking, 2 mense uit die dood by hom gehad het om te versterk vir die laaste skof van sy verlossingspad en kruisiging, toes dit Moses en Elia. So Elia het 'n enorme pad gestap vir die Here, en tog sê die Bybel, Jakobus 5 vers 17 hier staan, Elia was 'n mens net soos ons. Dit is belangrik om te onthou, en alles wat ons vandag lees en ervaar en na kyk, Jakobus 5:17, Elia was 'n mens net soos ons. En mens sien dit baie duidelik in hoofstuk 19, na hoofstuk 18, die bergpiek ervaring van Karmel, waar 400 Baal profete in stukke gekap is, omdat die Here gewys het dat hy koning is, en vuur uit die hemel gestuur het vir die offer van Elia, verval hy in 'n totale depressie in hoofstuk 19, ons lees in vers 3. Toe hy dit sien, het hy hom klaargemaak en terwille van sy lewe weggegaan, en toe hy in Berseba in Juda aangekom het, het hy sy dienaar daar laat agterbly, maar hy self het 'n dagreis verder die woestyn ingegaan, en daar onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe. Dis Elia. Dis waar hy was. Maar dis nie waar sy storie eindig nie. Dis waar die Here se pad met hom verder gaan. Die Here vir hom rus gee, slaap gee, kos gee deur sy engel, 'n opdrag gee. En deel van sy opdrag is om Elisa te salf. En dan lees ons in vers 19 van 1 Konings 19, en toe hy daarvan aan weggegaan, en Elisa die seun van Safat aangetref, terwyl hy aan ploë was met 12 paar osse wat voor hom, 12 paar osse voor hom, en hy self by die 12de paar was. En Elia het by hom verbygegaan en sy mantel op hom gewerp. Daarop het hy die osse verlaat
en agter Elia aangeloop en gesê, laat ek tog my vader en moeder soen, daarna sal ek u volg. En hy antwoord hom, gaan terug, want wat het ek aan jou gedoen? Toe draai agter hom om, en neem die paar osse en slag dit, en met die osse se trekgoed het hy hulle vleis gekook en aan die mense gegee, en hulle het geëet, en daarna het hy hom klaargemaak, en Elia gevolg, en hom gedien. Nou kom ons by ons skrifgedeelte 2 Konings 2 vers 1. Nadat ons nou hier saam gelees het, gaan ons ook saam bid. Let op die volgende. Nommer 1. Let op die roete. Kyk na die dorpe se name, waar hulle op hierdie laaste dag van Elia se bestaan hier op aarde oral verbygaan. Nommer 2. Kyk na die antwoord. Elke keer kom daar 'n troppie profete aan en sê vir Elisa wat gaan gebeur met sy baas of sy vader, sy geestelike mentor. Let op sy antwoord. Nommer 3. Let bietjie op wat is die opdrag wat Elia by elke plek aan Elisa gee en hoe hy daarop reageer. Nommer 5. Let op sy antwoord toe Elia vra, wat kan ek vir jou doen? Wat het hy gevra? Nommer 6. Nou moet jy mooi oplet wanneer die Here vir Elia wegneem. Wat het presies daar gebeur? En dan laastens sien ons sy uitroep by die Jordaanrivier wanneer hy alleen daar staan met Elia se mantel in sy hand. Die tema van ons prediking vandag is vervul jou roeping soos Elisa. Vervul jou roeping soos Elisa. Kom ons verlustig ons in die woord van die Here 2 Konings 2 vers 1. En toe die Here Elia in die storm na die hemel sou opneem, het Elia met Elisa uit Gilgal uitgegaan. En Elia het vir Elisa gesê, bly tog hier, want die Here stuur my na Bethel. Maar Elisa het gesê, so waar as die Here leef en u siel leef, ek sal hy nie verlaat nie. En hulle het na Bethel afgegaan. Toe gaan die profete seuns wat in Bethel was na Elisa uit en vra hom, weet u dat die Here vandag u heer van die hoof sal wegneem? En hy antwoord, ek weet dit ook, bly stil. En Elia sê vir hom, Elisa, bly tog hier, want die Here stuur my na Jerigo. Maar hy sê, so waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie. En hulle het in Jerigo aangekom. Daarop kom die profete seuns wat in Jerigo was na Elisa toe aan en vra hom, weet u dat die Here vandag u heer van u hoof sal wegneem? En hy antwoord, ek weet dit ook, bly stil. En Elia sê vir hom, bly tog hier, want die Here stuur my na die Jordaan. Maar hy sê, so waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie, en hulle twee het gegaan. 50 man van die profete seuns het geloop en op 'n afstand eenkant gestaan, terwyl hulle twee by die Jordaan staan. Toe neem Elia sy mantel en rol dit op en slaan op die water. En dit is na weerskante verdeel, sodat hulle twee op droë grond deurgegaan het. En nadat hulle deur was, sê Elia vir Elisa, begeer wat ek vir jou moet doen, voordat ek van jou weggeneem word. En Elisa antwoord, laat dan tog 'n dubbele deel van u gees op my kom. En hy sê, jy het 'n harde saak begeer. As jy my sien wanneer ek van jou af weggeneem word, laat dit dan so met jou wees. Maar so nie, sal dit nie wees nie. Terwyl hulle aldeur loop en spreek, kom daar met een se wa van vuur met perde van vuur, wat skeiding tussen hulle twee maak, en Elia
het in die storm na die hemel opgevaar. En Elisa het dit gesien en geroep, my Vader, waar van Israel en sy ruiters? En toe hy hom nie meer sien nie, het hy sy klere gegryp en dit in 2 stukke geskeur. Daarna tel hy die mantel van Elia op, wat van hom afgeval het, en hy draai om en gaan op die wal van die Jordaan staan, en hy neem die mantel van Elia wat van hom afgeval het, en slaan op die water en sê, waar is die Here, die God van Elia? Ja, hy. En toe hy op die water slaan, is dit na weerskante verdeel, en Elisa het deurgegaan. En tot sover ons skriflesing, mag die Here verheerlik word deur die verkondiging van sy woord. Kom ons bid saam. O barmhartige God en hemelse Vader, wat 'n voorreg en vreugde dat ons saam met ons broers en susters, u kinders, u mag aanbid en u seën kan ervaar, dat u hier is om ons te verkoop deur die woord en te versterk deur die Heilige Gees. Dankie vir die voorreg dat ons verantwoordelikheid kan nakom om u te kom aanbid op die dag van die Here. Want Here, ons weet aan u kom toe al die lof en eer en verheerliking. U is God en u is groot en dit is die rede waarom u geprys moet word. En tog, Here, ervaar ons u seën elke dag en die genade elke dag. Het u ons weer deur 'n moeilike week gedra en kyk ons vooruit na die week wat voor ons lê en weet ons net u genade kan ons help om in hierdie week wat voor ons lê u te verheerlik in dit wat ons sê en dink en doen. Ons het u absoluut nodig. Ons is absoluut afhanklik van u. Here, ontferm u oor ons en wees ons genade. Ons dank u, Here, dat u genade ook groot is in die besonder oor die kinders in beproewing. Ons bid vir Dominee Pieter. Ons vra, Here, dat u vir hom bystaan in die hospitaal en ook met die step-down, dat u volkome genesing skenk. Here, dankie vir die wonder wat ons sien, hoe u stap vir stap en treukie vir treukie u oor hom en hy kan die kinders ontferm. Here, wees hom genadig. So bid ons ook vir hom heel hard en vir elkeen van ons lidmate op ons gebedslys, hulle wat pyn het, wat swaar kry, wat die hulp en die bystand nodig het, saam met hulle gesinne, Here, ontferm u en wees genadig. Ons dink aan hulle wat griep en verkoue op die oomblik het, en nie hier kan wees om u te aanbid soos hulle graag wil nie, en ons vra dat u ook beterskap skenk. Ons bid vir ons jong mense, Here, ons vra dat u hulle bystaan en begenadig om u te dien en te verheerlik in wat hulle doen by die skool, tussen hulle maats. Here Jesus, so bid ons ook vir ons huwelike, ons bid vir ons verbondsgesinne, Here, wees ons genadig. Here Jesus, so bid ons ook vir ons senior lidmate, ons dankie vir die vreugde dat ons in hierdie week by mekaar kon wees en die wonderlike vreugde om saam te kon deel en gesels, vreugde ook te vind in die pad wat jy geloop het, met ons taal Afrikaans. Ons sien en ervaar dit as 'n gawe uit die hand, en ons dankie te midde van al die tale in die wêreld, dat ons in Afrikaans kan aanbid, nie kan dien, en nie vir ons goed is. Maar Here Jesus, ons gebed skryf ook hierdie woorde vandag in ons harte, en wil jy vir ons 'n vaste, 'n sekerheid gee oor ons roeping in hierdie wêreld. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus, broeders en susters, die Bybel maak dit vir ons duidelik, elke mens ontvang van die Here die roeping. Sommige van ons is so bevoorreg dat ons kan antwoord op hierdie roeping en sê, ja Here, ek wil u kind wees, ek wil u van harte dien. Elke Christen het die roeping om as kind van die Here in hierdie wêreld te leef.
Maar dan raak hierdie gedeelte geweldig persoonlik, wanneer hy na jou en my persoonlik kom en sê, jy het 'n unieke plek in hierdie wêreld, wat net jy kan volstaan. En vandag opnuut uit hierdie gedeelte roep die Here jou, om jou verantwoordelikheid na te kom, en jou stukkie plek vol te staan in sy diens. Elisa het dit ervaar. Wat het ons nou vir Elisa leer ken uit daardie 3 versies? Hier is 'n ton inligting in hierdie 3 versies wat ons van hom gelees het. Nommer 1, hy was 'n ryk man. Hy het 12 osse gehad. Vandag se tyd is dit 'n miljonair wat hier beskryf word. Hy was baie knus, finansiëel, gemaklik geleef, maar hy was nie lui nie, hy het hard gewerk. Hy het een van die paar osse, het hy self die ploeg gestuur, mee geploeg. Baie doelgerig gewerk, hard gewerk met sy span werkers om hom. Hy was 'n boer. En toe gebeur daar 'n ding. Ons sien Elia stap verby, na sy ervaring van die lê onder die bos en die Here hom optel daar. Gooi hy sy mantel op Elisa. Hy het onmiddellik verstaan wat dit beteken. Dit beteken die Here roep jou om profeet te wees. So wat doen hy? Hy stop net daar, laat die osse net daar staan. Hy hardloop hom in. So wat dit beteken, Elia het net die mantel oor hom gegooi en weggeloop. Hy het nie bly staan en verduidelik, weet jy, dat ek nou mooi vir jou die kursus gee, hier is die manual, jy moet nou verstaan wat nou hier aangaan nie, hy het weggeloop. Hy hardloop agterna en sê, gee my kans om my ouers te soen. Maar kyk na sy vreemde antwoord wat hy hom gee. Dit tref 'n mens, as hy vra vers 20, laat ek, 1 Konings 19 vers 20, laat ek tog my vader en moeder soen, daarna sal ek u volg, en dan hy antwoord hom, gaan terug, want wat het ek aan jou gedoen? Nou klink dit vir ons op die oor, die eerste oogopslag, hy sê vir hom, nee, dan moet jy maar gaan jong, as hierdie goed nie vir jou belangrik is nie, los dit dan maar. En dan vra hy die vraag, wat het ek aan jou gedoen? En wat hy hier sê is nie negatief nie. Wat hy hier sê is, duim in die lug. Dis reg, gaan groet jou ouers, want nou breek 'n nuwe skof van jou lewe aan, 'n totaal nuwe fase van jou lewe aan. Gaan groet hulle. Want, dis nie ek wat jou roep nie, dis God wat jou roep. Wat gebeur het, is nie ek Elia wat jou iets aangedoen het nie, dis God wat jou roep. Jy is nie my keuse nie, jy is God se keuse. So wat jy moet uitmaak, moet jy met God uitmaak. En iets daarvan is waar in jou en my lewe. As jy voor God staan, dan kan jy nie vingers begin wys en sê, maar die en daai het nou gemaak dat my lewe so uitgedraai het nie. Die en daai sal sê, maar wat het ek met jou te doen, of jou aangedoen? Jou saak is met God. En nou, hier kom die draaipunt, wat reeds in sy hart gebeur het, toe hy agter hom aangehardloop het, en gesê het, ek aanvaar die verantwoordelikheid, bevestig hy met wat hy volgende doen. So wat doen hy volgende? Hy slag die osse, hy vat hy selfde ploeg, waarmee hy nou geploeg het, en dis braaihout. Hulle hou 'n groot fees. Eet saam met al sy mense en sê vir hulle totsiens. En dis klaar. Hier's nie omdraai nie. Ek kan nie sê, wel, ek sal nou kyk, ek so 3 maande gee, en dan kyk ons, as hierdie profeet ding werk, dan is dit lekker, dan gaan ek aan, maar as dit nie werk nie, ek is 'n boer, dan kom ek terug. Osse wag vir my. En so osse wag nie vir my. Osse is lekker geproon. Ploeg is gebruik as brandhout, daar's nie omdraai nie. Dis klaar. En iets daarvan moet waar wees in jou en my lewe, wanneer ons besluit, ek volg die Here. En wanneer die moeilikheid kom, wil ek omdraai en sê, wel, moet ek regtig kind van die Here wees? Is hierdie regtig wat die Here my roep, om hierdie moeilikheid deur te gaan? Nou moet hy by 'n punt wees waar jy sê, wel, daar is nie omdraai nie. Die apostels was daar. Toe almal omdraai en sê, hulle wil nie meer, want nou raak die pad bietjie moeilik om Jesus te volg, toe sê hy vir die 12, julle nie ook omdraai nie. En van my weg gaan, en toe sê hulle, maar Here, waarheen sal ons gaan?
By U is die brood van die lewe. Daar is nie omdraai nie. En dan uiteindelik sien ons hoe Elisa vir Elia volg. In die volgende 18 jaar is hy Elia se disipel. Volg hy hom dag en nag. Die volgende 18 jaar werk hy vir hom. Bring hy die water, dat sy hande gewas word. Was hy sy voete as hy op reis was. Versorg hy vir Elia. En ook kan jy dink, waar was hy gewees? Ryk jong man, regte jappie, vleur van sy jare. Jy kan nou dink hoe dit in daai huise gaan, as hulle nou met mekaar praat en sê, wel, my seun Frikkie word nou 40, so hy gaan nou priester word hierdie jaar. My seun Johan, hy gaan nou hoof, hy's ook 40, hy gaan nou hoof van die tempelwag word. En Elisa? Hy maak ontbyt vir Elia. Wat? Vir 18 jaar. Dien hy Elia getrou, maar so getrou dat toe die Here hom van hom wegneem, toe sê hy, my vader, hy was hom soos 'n pa, met sy hele hart, met hele siel, al sy krag, het hy hierdie werk vir die Here gedoen, vir Elia getrou gedien. Nie gesê, wow, 'n bietjie bevordering kry, dis daarom nou tyd, dis 18 jaar later. Maar hierdie was ontsaglik nodig vir hom in sy lewe, vir die volgende 30 jaar was hy profeet. En as hy nie hierdie deur gegaan het nie, sou hy nie kon hanteer wat die Here oor sy pad gebring het, die volgende 30 jaar nie. En wat dit sê is, hy sê vir jou en vir my, maak nie saak waar jy is op die oomblik in jou lewe nie. Jy is dalk daar onder die bos, soos Elia. Die Here los jou nie daar nie. Jy is dalk by 'n hoogtepunt in jou lewe. Die Here los jou nie. Hy loop 'n pad met jou. Maar as jou lewe op die oomblik minderwaardig voel, as ek myself vergelyk met ander mense, dan het ek nie baie ver gekom nie. Die Here hier sê, dis nie waar dit gaan nie. Het gaan oor 'n gehoorsaamheid aan die Here, dat jy binne sy wil leef en hom dien. Want nou, vers 1 tot 4, kyk ons na die roete wat hulle geloop het. En wat die Here hier sê, daar is 'n plekkie op die aarde waar jy die Here moet dien, en hy stap 'n pad met jou. Kyk ons na die dorpe, nou moet jy weet, hierdie manne was fiks geweest, hierdie is 'n roete van 50 km wat hulle moes stap, hulle het dit in 'n dag gestap. Begin by Gilgal die oggend vroeg. Gilgal beteken wiel, dit was 'n plek waar God aanbid is. Herinnering aan Ebenezer, die belydenis dat die Here tot hier toe gehelp, vir die volk tot hier toe gehelp. Dan stap hulle terug op die pad na Bethel, daar waar Jakob die leer gesien het met die engele wat op en af beweeg en gesê het, hierdie is Bethel, hierdie is die huis van God, God is hier teenwoordig. Dan na Jerigo, waar die Here die mure laat omval het, nie deur die krag van die volk nie, maar deur sy goddelike krag, simbool van sy oorwinning oor die onmoontlike obstruksies wat daar mag wees. En nou staan hulle voor die Jordaanrivier. So wat het hier gebeur? Hulle het teruggeloop op die geskiedenis. Dit wat by die Jordaanrivier begin het, toe die volk ingetrek het, was elke keer 'n enorme boodskap vir die volk. Toe hy hulle deur die Jordaanrivier laat deurtrek het, was daar geen omdraai nie. Nou is ons in die beloofde land. Nou moet ons vorentoe gaan en die Here hier dien. Maar hier is hier die onmoontlike obstruksie van Jerigo en die Here self gee die oorwinning. Want hy het vir Moses gelei en toe dit oorgaan na Joshua, toe sê die Here in Joshua 1, bly getrou in wat Moses in sy wet vir jou nagelaat het. Wyk daarvan nie regs of links af nie. En jy sal met goeie gevolg handel elke plek waar jou voet op sal trap. Soos wat die volk dan by Bethel gekom het en gesê het, hierdie plek is die huis van God. En by Gilgal, hier moet die Here gedien word. En dis waar het begin, die pad wat die Here deur Moses aangedui het en wat Joshua geloop het met die volk,
Dis die pad wat hulle moes volg. Nou gesed volgens God se wet. Vir jou en my beteken dit, loop 'n Bybelse pad. Want dis waar die Here is, waar hy teenwoordig is. En jy gaan oor jou pad, obstruksies in die pad kry, wat dink, dis onmoontlik, ek kan nie verby nie, ek sien nie kans nie. Hoe nou? Wanneer die Here die oorwinning gee, soos by Jericho. Maar bly binne God se wil. Die gevaarlikste plek op aarde is as jy probeer buite God se wil leef. 'n Kind van die Here kan dit nie daar waag nie. Bly waar God teenwoordig is en dien hom van harte waar hy jou gebruik. Nommer 2. Nou sien ons, elke keer as hulle by 'n plek kom, is daar 'n klompie profete seuns word hulle genoem. Dit was nie snaakse ouetjies wat voorspellings gemaak het soos Weather Essay of een van daai wat nou gesê het wat gaan gebeur in die toekoms nie. Hulle was maar gewone, soos die Lewiete later, teologiese studente wat die Bybel bestudeer het en vir die volk die Bybel geleer het. En die Here het met hulle 'n pad geloop. Hulle was skaars, hulle was 'n bedreigde spesie op hierdie stadium in Israel se geskiedenis, want Isebel die koningin het baie van hulle laat doodmaak. Maar hulle kom nou elke keer na Elisa en dan sê hulle vir hom, maar weet jy, dat die Heer vandag van die hoof weggeneem sal word? En dan hierdie vreemde antwoord wat hy elke keer sê, dat hy elke keer vir hierdie profete seun sê dat hy dit weet. Hy sê, ek weet dit ook, bly stil. Nou, hoekom sê hy dit? Wat 'n vreemde ding, dat elke keer as hierdie manne vir hom iets sê, dan klink dit nou half ongeskik. Hoekom sê hy vir die ouens, julle moet nou stil bly? Engels is woorde wat daar gebruik word, hold your peace. Wat belangrik is, wat ons hier moet raak sien, is Elia en Elisa weet wat is hier aan die gang. Hierdie ouetjies het so 'n vaag idee van wat er in die gang is, maar wat hy vir hulle elke keer sê, hoor, hierdie is nou nie bedoel vir voorblad nuus nie. Hierdie moet nie uitgesaai word. Ons wil nie die hele volk hier hê om te sien wat nou gaan gebeur nie. Hierdie is nie iets om oor sensasie te soek nie. Hier moet 'n ou stil, nederig voor die Here wees, dat hy sy werk doen. Want weet jy, ons leef in 'n wêreld waar dit 'n skaars ding is, almal soek sensasie. Jy sien op hierdie videoetjies wat mense maak, dan wil ek nou al 'n goeie daad doen, ek wil vir nou hierdie ouetjie nou 'n paar rand gee wat arm is, maar ek maak die selfie, moet nou wys my gesig, kyk nou net hoe oulik is ek, en dit word uitgesaai in die wêreld, ek gee 'n paar sent vir iemand. Wat hy hier sê, nee, as jy vir die Here iets doen, is dit nie dat jy die eer moet kry en die heerlikheid moet kry en dit almal met hande klap en fanfare en duimpies in die lug. Hierdie ou is regtig 'n oulike ou nie. Hier gaan dit oor stille toewyding aan die Here. Die fokus is op God, dat hy werk. Ons grootste worsteling is dit, ons wil graag erkenning hê, ons wil graag hê dat mense ons raak sien, dat mense goed van ons dink, dat hulle ons op die skouer moet klop, al is dit net 'n paar duimpies in die lug op ons blad sit, dan voel ek goed oor myself, en wat hy hier sê, dit gaan nie oor goed voel oor jouself nie, dit gaan oor God, sy verheerliking en diens aan hom. In 'n wêreld wat vir jou dryf in die teenoorgestelde rigting, sê die Here, daar kom 'n punt waar jy stil word in respek voor God en te sien, ek stap hierdie pad en ek gaan hierdie pad aanhou loop, wees maar stil, wees maar rustig, laat God werk, dit gaan nie oor my nie. Nou kom ons by die volgende punt, nadat hy elke keer vir hulle gesê het, bly stil. Wat was Elia se opdrag elke keer aan Elisa? Elke keer sê hy vir hom, bly jy hierso, want die Here stuur my nou verder na die volgende plek toe. Die een na die ander keer sien ons dit gebeur. Elia sê vir hom, Elisa, bly tog hier, want die Here stuur my na, en dan nou die volgende plek. Wat was dit? Was dit, hoor jy, ek dink nie regtig jy kan hierdie werk doen nie. Ek wil jou nie regtig by my hê nie.
Hierdie was die toets. Die pad wat voor lê is ontsaglik moeilik. En jy moet dit net loop as jy regtig seker is, dis die pad wat jy moet loop. Maar hoor wat is sy antwoord elke keer? Elke keer antwoord hy, so waar as die Here leef en u siel leef, ek sal u nie verlaat nie. En wat hy hier sê is, elke keer wanneer hierdie toets kom, my ploeg is gebrand, my osse het lekker gesmaak, maar ek is op hierdie pad, ek gaan nie terugdraai nie, daar is geen omkeerkans nie. Wat sê dit vir jou en vir my vandag? Jy gaan by punte kom in jou lewe waar mense jou gaan sê, maar ek weet nie of jy regtig op die regte pad is nie. Wil jy nie baie meer met jou lewe doen as dit wat jy op die oomblik doen nie? Soms spot mense jou. Vir ietsie wat jy probeer doen vir die Here. Soms probeer mense jou belaglik maak. Wat hierdie gedeelte net vir ons opnuut herinner is, as jy vir die Here iets doen en in sy diens staan, is daar geen omdraai nie. Dis absolute toewyding aan die Here wat hier duidelik word, 'n absolute loyaliteit aan die Here wat sê, ek dien die Here nie met 'n halwe hart nie. Ek het nie hierdie proeftydperk, ons kyk maar hoe die dinge werk, dalk gaan ek die Here nog so 'n bietjie dien, maar as hy my seën, dan is die dinge reg, maar as dit nou nie lekker gaan nie, dan gaan ek my alternatiewe soek, ek moet dalk maar op my eie krag staat maak, my eie planne maak. Nee, kind van die Here sê, ek is op die Here se pad, en ek vertrou met my hele hart, my hele siel, al my kragte. Ek is voluit op sy pad, maak nie saak wat nie. Ek is nie hier vir die gunste en gawes vir dit wat die Here vir my kan doen. Ek is nie hier dat die Here my beloon nie. Ek is hier, een rede, God moet verheerlik word, en hy wil my gebruik in hierdie proses. En ek sal hierdie pad loop, kom wat wil. Wat 'n genade, dat die Here so kragtig kan werk in Elisa se hart, dat hy elke keer kan sê, so waar as die Here leef, en ek weet hy leef, en so waar as wat u siel leef, my Vader, sal ek jy nie verlaat nie. Absolute loyaliteit, dis wat die Here van jou en my vandag vra, in 'n tyd waar loyaliteit 'n baie skaars kommoditeit is. Volgende stap, 6, nou kom ons by die rivier, ons staan hier by die rivier, en dan het ons hierdie romantiese idee in die kop, ons hoor die 9 liedjies wat so mooi, die Negro Spiritual, swing low, sweet chariot, coming for to carry me home, en ons het hierdie romantiese idee, hier kom die taxi, en hy gaan my nou lekker vat na die hemel toe. Dis nie wat hy hier ervaar het, hierdie was 'n skrikwekkende, vreesaanjaende belewenis wat hy hier gehad het. God se stryd waar, is nie 'n taxi nie. Maar dit is ontsaglik belangrik dat hy sien wat hy sien. En onthou wat hy van hom gesê het, solank as wat jy my sien, kan dit vir jou waar word wat jy vra, maar so nie, kan dit nie gebeur nie. Kom ons gee 'n tree terug. Wat het hy van hom gevra? Toe hulle nou by die rivier kom en Elia sê vir Elisa, wat kan ek vir jou doen? Toe vra hy, gee my 'n dubbele deel van u gees. Nou wat is dit? Klink of hy sê, wel, ek wil dubbel so sterk wees as wat jy was. En die mense sê, ja, kyk nou net, daar word net 7 van Elia se wonders in die Bybel opgeteken, maar 14 wonderwerke wat Elisa gedoen het. So ja, hy was seker 2 keer so sterk as hy. Nee, dis nie waar dit gaan nie. Deuteronomium 21 staan daar, wat gebeur wanneer kinders 'n erfporsie erf? Die oudste seun kry 'n dubbele deel. Hoekom? Want hy neem volle verantwoordelikheid vir die hele huishouding van sy pa. Nou, hy neem die verantwoordelikheid vir sy versorging van sy ma en sy boeties en sy sissies en die huishouding en die boerdery en die besigheid. Alles is op hom. Dis hoekom hy die dubbele deel kry. En wat hy hier sê, as hy vra, gee my 'n dubbele deel, hiermee sê hy, gee my die volle verantwoordelikheid van hierdie roeping. Ek sal dit vat. En hy sê vir hom, jy vra 'n harde ding. Wat hy hier sê, om hierdie verantwoordelikheid te vat, is nie 'n grap nie. Ons het baie keer 'n romantiese idee oor wat dit beteken om 'n Christen te wees.
Maar wat hy vir ons sê, die Here Jesus sê dit in Johannes 16 vers 33, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Hy sê die pad van 'n Christen is nie maanskyn en rose nie, dis 'n harde pad. Maar dis absoluut die moeite werd om die Here se pad te loop met volle loyaliteit en toewyding. Vandag kom dit na jou en na my toe. Is jy bereid om hierdie dubbele deel te vat van die verantwoordelikheid? In 'n tyd waar bitter min mense sê, ek sal verantwoordelikheid neem, want solank as wat dit goed gaan, gaan dit goed, dan is dit my prestasie. Maar die oomblik as daar moeilikheid kom, nee, dis daai ou. Hy het in my lewe vir my 'n knou gegee. Daai ou het my ingedoen. Dis hoekom dit met my so sleg gaan. My ouers, as dit nie vir hulle was nie, is ek baie verder in my lewe. Dis my kinders. Hulle maak die lewe vir my verskriklik moeilik. Dis hierdie vrou vir my. Dis my man. As hy net, dan sou dit regtig beter gegaan het, en so wys ons die vingers. En wat hierdie gedeelte sê, neem verantwoordelikheid. Die dubbele deel is joune. Dis sê, Here, ek self staan voor u verantwoordelik. Ek gaan nie uiteindelik voor die troon staan en kan vingers wys nie. Ek neem verantwoordelikheid vir my eie geestelike lewe. Neem verantwoordelikheid vandag vir jou lewe, jou hart, jou gedagtes, jou toewyding aan die Here. Neem die dubbele deel. Nou kom ons by die waar. Wat hier gebeur is iets aangrypend. Is net 'n paar keer in die Ou Testament waar dit so iets gebeur. Sien dit met Henog. Henog was daar op 'n stadium net nie meer nie. Die Here het hom kom haal. Sien dit met Moses. Hulle het nie Moses se graf gekry nie. Op die berg Nop, die Here vir Moses kom haal. En nou hierdie. En wat hier gebeur is iets fenomenaal. Maar dit was vreesaanjaend. Dis hoekom hy gesê het, solank as wat jy kan kyk, sal dit met jou gebeur, maar as jy my nie sien nie, sal dit nie met jou gebeur nie, want wat jy sien is traumaties. Hier kom 'n tornado en dit gryp vir Elia op in die hemel in. Wat hier verskyn, die blitse en die vuur en wat hy beleef is die Here se heerlike teenwoordigheid, soos wat ons gesien het in hoofstuk 1 van Esegiel, die skrikwekkende teenwoordigheid van die Here. En dit beteken oordeel. Die Here so verskyn op Sinaï, toe sê die volk, asseblief ou Moses, praat jy met ons, moenie laat die Here met ons praat nie, anders sterf ons. En dis wat hy hier beleef, die Here se teenwoordigheid, en wat 'n genade, dat hierdie teenwoordigheid van die Here, soos 'n strydwa, oorlogswa, vir Elia opneem na hom toe. Vernietig hom nie, dit werp hom nie in die hel nie, dit neem hom op na die Here toe. Wat dit vir jou en vir my sê, uiteindelik word jy liggaam en siel by God opgeneem om vir ewig by hom te wees. Hy red nie net jou siel nie. Jou liggaam en siel staan nie los vir mekaar nie. Here Jesus het met sy opstanding uit die dood dit gewys. Hy het opgestaan uit die dood, hy het saam met hulle geëet, maar hy het skielik by hulle verskyn in die bovertrek. Hy het met hierdie liggaam opgevaar na die hemel, na die Vader, en dis hoe hy in die hemel is, op die oomblik by die Vader, met siel en verheerlikte liggaam. Wat hier gebeur, is 'n voorskou van wat Jesus 'n werklikheid maak, wanneer u en ek, as ons sterf, en ons liggaam en siel word geskei met die dood, en jou siel word opgeneem na God, en jou liggaam word begrawe of veras. Uiteindelik kom die Here weer, en sal jou liggaam opgewek word, om in heerlikheid voor God te staan, en jy finaal in die heerlikheid kan ingaan, of in die ewige verderf. Liggaam en siel is die Here Jesus, die eerste van die oes, en hy maak dit vir jou en my moontlik, om met liggaam en siel ons roeping vandag ook uit te leef. Laastens, en daarmee sluit ons af, wat was sy antwoord gewees? Hy het uitgeroep, my Vader, die strydwa van Israel en sy ruiters. In die Bybelse tyd was dit die kenmerk van konings gewees. Op die klipmure van die antieke tyd is dit uitgebeeld, 'n eysterwa as 'n simbool van mag en regering. En hy het dit beleef. Elia het voor
Agab se wa uitgehardloop, sy strydwa wat hom wou doodtrap en vernietig. En wat Elisa hier sien is my vader. Die wa van Israel en sy ruiters. Dis waar die mag lê. Wat hy hier sê is, daar kom 'n tyd in jou roeping wanneer jy magteloos voel en sê, ek het nie krag vir dit nie, ek sien nie kans vir dit nie, dis te veel. En dan moet jy besef, die krag lê nie by jou nie, dit lê by God. Hy wat hier vir Elisa gewys het met hierdie wa en ruiters, hy is die Almagtige. Moenie vaskyk teen Agab se strydwa wat wil doodtrap nie. Die almag lê by God. Hy is die een wat jou versterk, dat jy jou roeping op aarde kan volbring. Hierdie is die geestelike visie wat noodsaaklik was vir die pad vorentoe. Want dit is ontsaglik belangrik dat jy sal weet, daar is 'n pad vorentoe. Baie keer kyk ons vas in die probleme van hier en nou en sien ons nie toekoms nie. Maar hou moed, die Here het 'n plan. Elisa het geleer om nie net te kyk na wat gaan om hom aan in die politiek nie, wat is die mag wat om hom weerspieël word, die oorlogswapen nie. Hy sien die oorlogswa van die Here by wie alle mag lê, en hy wandel in sy roeping. Uiteindelik sien 'n mens, wanneer hy nou by die rivier staan. Elia is opgeneem, sy mantel het geval, hy tel die mantel op, hy stap nou terug na die wal van die Jordaanrivier, en nou staan hy daar. Heel waarskynlik net soos Elia hierdie mantel opgerol het, soos wat jy nou 'n ou houtjie wil gee met 'n handdoek. Elia het op die water geslaan, dit het oopgegaan, nou staan hy daar. En die 50 profete seuns kyk, wat gaan nou gebeur? En is so maklik dat hy kon sê, wel, ek het nou die dubbele deel gekry, ouens, hier's ek, Elisa, klap hande as ek nou hierdie wonderwerk doen. Maar wat skree hy hier uit, by die wal van die rivier, hy sê, waar is die Here, die God van Elia? En wat hy hier verklaar is 'n absolute afhanklikheid, nie ek kan absoluut niks doen nie, maar die Here, die God van Elia, hy is die wonderwerker. So wat ons nou gaan sien in die volgende wonderwerke wat ons gaan bestudeer in die Bybel, is God se werk. En hy gebruik as instrument in sy hand Elisa. En dit moet ek en jy weet, jy is instrument in God se hand, maar dit is sy wonder. Want dit is so maklik dat jy jouself op die skouer wil klop en dink, joh, ek is daarom oulik. Blaai saam met my na Efesiërs 2 waar die Here beskryf hoe jy 'n kind van die Here word. Hy beskryf in vers 8 en 9 van Efesiërs 2 hoe hy in sy genade jou sy kind maak. En dan kom ons by vers 10 en dis ontsaglik belangrik dat ons raak sien hoe die Here jou sien. Na Galasiërs kry ons Efesiërs en dan Filippense. Efesiërs 2 vers 10. Hier is 'n geweldige belangrike woord waarmee ons afsluit en wat jy vandag moet verstaan. In Efesiërs 2 vers 10 staan daar, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. En hier sien 'n mens God se kant en my kant in een sin saamgevoeg. Die woord wat hy hier gebruik is die Griekse woord poema, waarvan die Engelse woord poem vandaan kom, wat sê, God skryf 'n gedig oor jou. Jy is sy maaksel. Elke kunstenaar, voor hy 'n kunswerk skep, het hy 'n prentjie in sy kop van, hoe moet hierdie ding lyk, hoe gaan hierdie beeld of hierdie skildery lyk, en hy het 'n visioen van wat hy wil skep, en hy maak dit pragtig, en dan verander hy bietjie hier en bietjie daar, dat dit uiteindelik sy volmaakte skepping kan wees, en wat die Here hier sê, hy is besig met jou, jy is sy kunswerk. En jy is dalk op 'n fase in jou lewe waar hy besig is om hierdie oor wat te lank is af te kap, of hierdie kop wat nou te groot geraak het, bietjie na
terug in formaat te kry. En wat hy hier sê, jy is geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Jy het 'n doel op aarde, 'n roeping op aarde, 'n plek en 'n pad op aarde. Jy word geroep tot goeie werke wat God voorberei het. Voordat hy die wêreld gemaak het, sê Psalm 139, het hy reeds geweet al die dae van jou lewe voordat enige een van hulle daar was. Sy bloudruk vir jou lewe, sy plan vir jou lewe, sy visie vir hoe jy uiteindelik sal lyk, hoe jou hart, jou gedagtes, jou mens wees vir God sal lyk, het hy reeds beplan. En dan kom hy met hierdie laaste, sodat ons daarin kan wandel. Wat hy hier sê is, neem verantwoordelikheid en stap God se pad. Amen, kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons word aangegryp deur hierdie gedeelte en ons staan in 'n verwondering en ons dink, joh, hierdie manne wat hy gebruik het, was seker naby engele gewees, en dan word ons herinner, Elia was 'n mens soos ons. Here, ons sien die formidabele werk wat hy deur hierdie manne gedoen het, en dan bid ons vandag maar net, Here, maak ons ook gehoorsaam soos wat hierdie manne absoluut gehoorsaam was aan U. Here, help ons om deur die routine te gaan, soos wat Elisa vir 18 jaar lank voete gewas het en versorg het in absolute loyaliteit en diensbaarheid. Here, maak ons diensbaar in die koninkryk, waar ons baie keer probeer mik vir hoogtepunte en applaus en goedkeuring van mense. Maak ons pliksgetrou, Here. En die onbenullige. Here, help ons om in stilte diensbaar te wees, in 'n tyd waar mense graag erkenning wil kry. Help ons om, as ons vandag die woorde hoor, bly stil, te weet, dit gaan oor U en U verheerliking. En wanneer ons vandag hoor in hierdie gedeelte, mense baie keer ons wil bespot of wil sê, bly net hier, moenie verder gaan nie. En dis 'n toets vir ons vertroue op U, dat ons vandag opnuut sal sê, so waar as wat U leef, Here. Ons stap U pad. Gee ons die krag daartoe. Waar ons vandag ook sien, Here, dat die krag aan U behoort, die almag aan U behoort. En vandag 'n mantel op ons elkeen se skouer val, waar U sê, jy is my kind, loop my pad. Dis vandag ons self opnuut daartoe sal verbind met ons hele hart, ons hele siel en al ons kragte om U pad te loop. En wanneer ons hier uitstap, Here, opnuut sal kan sê, ons pak hierdie week aan, Here, God van Elia, wil U ook vir ons die krag gee om ons plig te doen in U koninkryk. Here, in 'n wêreld waar U nie die fokus is in baie mense se lewens en harte nie, wil ons vandag die ploë brand. Vandag opnuut sê ons, verbind ons onlosmaaklik daartoe om U van harte te dien, met ons hele hart, ons hele siel en al ons kragte lief te hê. Help ons daarmee, Here, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Gesang 242, O Vader, God almagtig, goed, O bron van krag wat my behoed, U heers oor alle dinge. Dan weer die tweede reeltjie van die boonste lyn, U is my Vader, U alleen, ek noem U naam, U is die een wat woon by die geringe. U heers oor alles, die heelal. U steek U hand uit as ek val, U trek my altyd nader. En wat daarop volg. Kom ons sing vers 1, Gesang 242. O Vader God almagtig, o bron van krag wat my behoed,
Trek my altyd nader, eenmaal sal ek met keer saam met verloste siane, ewige Vader. Ons herinner u, na die uitspreek van die seën het 'n oomblik sit vir die gebed, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle almal. Amen.